Om vandag te boer vereis toewyding, lang ure en 'n betroubare trekker. By Asia Boerdery gebruik ons graag die 8R trekker om ons werk te doen, omdat dit 'n veelsidige trekker is. Die 8R reeks is 'n uitsonderlike klas. Dit is 'n trekker wat al reeds bewys is oor die jare, wat goeie waarde het, wat goeie werkkrag het en wat net so divers is soos al die ander reekse. Ons gebruik graag die E23 transmissie, omdat hy 'n efficiency manager in het wat outomaties sy ratte kies, sy engine RPM's verlaag wanneer moontlik en die regte ratte en spoed kombinasie hou. Dit beteken dat meeste van die werk teen laer RPM's gedoen kan word om sodoende brandstof te bespaar. Met 'n liftkapasiteit van 9000 kg, 600 mm agter die driepunt, kan ons met gemak swaar implemente vir ons primêre bewerking gebruik. 'n Hidroliese pomp van 227 liter per minuut, standaard met die opsie van 'n 321 liter per minuut, maak die pomp dit vir ons maklik om ons planters aan te dryf en so ook ons presisie kunsmistoedieners. Ons weet almal dat 'n moe operateur foute maak. John Deere het die nuwe kajuit ontwerp met die boer in gedagte. Met meer spasie en 'n uitstekende 360 grade sigbaarheid, voel die laaste uur van die dag net so gemaklik soos die eerste een. Die 8R is nie net 'n trekker nie, maar 'n mobiele kantoor. Met die Starfire receiver en die G5 skerms is presisie boerdery nie vandag net 'n droom nie, maar 'n standaard. Die 8R reeks pas presies by ons in die stelsel en dit is vir ons 'n baie lekker trekker om mee te werk.